Goeiemôre vriende. Baie welkom dat julle by, by nog 'n vergadering in God se woord, God se huis, God se woning. Ja, dit is eintlik hartseer om te sien. Vader so goed en getrou is vir ons. Dis ek weet nie, ons is hier in Port Elizabeth en ons weet ons almal laas droogte. Maar Vader seën ons so. Ek dink dit reën al van gisterand af ernstig. Nog aanhoudend, maar ons glo en vertrou ook dit reën op die regte plekke. Weet julle, dit is Vader se lewenswater. Ons weet almal sonder water kan ons nie lewe. Ek dink 'n ou kan nog probeer om sonder kos te gaan, maar sonder water is dit moeilik. Hoeveel dinge gebruik 'n ou vir water? Nee? Jy gebruik water om te was, kos te maak, koffie te maak, te drink. Ja, en Vader gee dit vir almal. Sondaars sowel as gelowiges. En ek dink daar in die woord staan ons Vader laat die son skyn oor die geregverdiges en die onregverdiges. Net so ook die lewenswater. Ja, en dan tog besluit 'n ou maar eerder in die mol te gaan rondloop in plaas van om na die Here se huis toe te kom. Ek wonder wat sal 'n mens maak as Vader die dag besluit, ag, weet jy, ek het nou nie lus vir my kinders nie. Ek het nou nie lus om op te staan vir hulle nie. Ek is nou nie lus om die bose te keer nie. Ag nee, ek is nou nie eens lus laat die son opkom nie. Ag nee, ek gaan glad nie eers die wind laat waai nie. Weet jy wat, ek stop sommer 'n bietjie die suurstof op. Weet jy, ek het nou regtig nie lus vir dit nie, want wat se verskoning kan die Here uitdink? En wat se verskoning dink ons uit? O nee, is nat, reën, is koud. Moenie uitgaan nie. OK. Maar sop net, want 'n Vader eendag besluit dat hy nie lus het nie. Ons weet ons aanbid 'n God van liefde. Maar ek dink tog God kan sy troon laat geld. En ek wil regtig nie onder dit val nie. Want ek glo nie een mens gaan staande kan bly onder to the wrath of God. Jy gaan nie kan nie. Dit ek wil nie eens daaraan dink nie, want ek dink dit gaan 'n ou heeltemal bekommer en heeltemal van die pad afvat. Maar ja, as God dalk besluit, hy's nie lus nie. Dis nat en koud. Hou dit net 'n gedagte, vriende. Weet jy, in Psalm 20 vers 8. Ek meen ons almal sien wat in die wêreld aangaan. Ons is nie blind of doof daarvoor nie. Maar weet julle, my eerlike opinie is, ek stel glad nie belang in nuus nie. Ek stel glad nie belang om koerante te lees nie. Want wat staan daar in die koerante? Wat word daar uitgebeeld oor die nuus? Wat jou aandag trek? Hou julle van daai geweld? Hou julle van die bekommernis van die rentekoers? Hou julle van die bekommernis van die dieselprys, petrolprys, olieprys, die oorlog, die en daai, die moord, die verkrachtings, die diefstalle, die bedrog. Sien vriende, ek het 'n keuse gemaak lank terug. Ek gaan nie my hart meer vul met daardie onnodige, ek weet dit is nie, maar daai onnodige bekommernisse nie. Hoekom? Want my God sê vir my in Psalm 20 vers 8, sommige roem op strydwaans en ander op perde, maar ons sal roem op die naam van die Here ons God. Ek vertrou op hom. Hy was lank voor koerante daar. Hy was lank voor die nuus daar. Ek vertrou op hom. Kom ons lees maar. O allerheiligste almagtige koning van alle konings, Jahweh, Here ons God. Vader, baie dankie dat U ons weer bymekaar gebring het. Dankie Vader dat ons weet U is hier in hierdie teenwoordigheid. Dankie Here dat ons U naam kan aanroep, U naam kan groot maak. Dankie vir al die platforms wat U vir ons gegee om U woord te kan versprei. Vader, ek wil U vra Here, laat die woord nou op vrugbare grond val.
Here, en dit wat ons gaan lees, laat dit regtig in ons siele ingedryf word. Dat ons regtig sal luister wat die Gees vir ons wil sê. Vader, dankie vir die woord, dankie vir die Bybel wat ons het. Dankie dat ons dit kan oopmaak, dankie dat ons dit kan lees. En o my God, dankie dat U vir ons die wysheid gee om dit te kan verstaan. Vader, laat die woord op vrugbare grond val. Ja, Here, deurgrond ons harte. En as daar nog kwaad of lelik is, Here, pluk dit uit. En ja, Here, daar waar daai leemtes dan is, vul dit op met U woord. My God, ons loof, ons prys en ons dankie. En ek vra, Vader, dat ons elkeen anders sal hier uitstap, as wat ons hier ingestap het. En ek dankie in die grootste naam wat ek ken. Dit is Yeshua Messia. Amen. Vriende, ek weet ons is in die tydperk ons nou waar Jesus gekruisig is en opgestaan het. Ja, en ons gaan nou so 'n bietjie verder wandel daardeur hoe Jesus aan die mense verskyn het en wat die kruis regtig beteken. Ek is seker daarvan ons elkeen het ons eie siening. Maar weet jy, laat ons nou net een siening wat actually saak maak. En dit is God se siening wat in die woord staan. Mense kan ons maar sê hulle aanhalings maak en dinge. En ons weet almal daar is mense wat nie eens glo in dit wat ons koning Jesus vir ons gedoen het. Maar vriende, hoe kan 'n mens, how can you deny the Bible? Hoe kan jy sê die Bybel is maar net 'n sprokiesverhaal? As die sprokiesverhaal al oor 2000 jaar bestaan. Hoe kan dit nie 'n sprokiesverhaal wees nie? En as dit 'n sprokiesverhaal was, sou dit nie al oor en oor geskryf gewees het en die storie sal verander het nie. Maar dit alles speel uit op dieselfde ding. Jesus se geboorte, Jesus se kruisiging, Jesus se dood, Jesus se opstanding en Jesus se opvaar na die hemel. Alles wys op dit. Dit is waaroor die Bybel gaan. Reg in die begin kon ons al gelees in Jesaja en in Genesis mos. Is al klaar gepraat van Jesus, die verlosser wat vir ons gebore gaan word. So dan is dit nou al ouer as 2000 jaar. En dit bly dieselfde, dit bly die waarheid. Dit het nie verander nie. Ons as mens wil dit graag verander. Maar ek sal nie my hand daaraan slaan nie, want ons weet mos wat het Jesus gesê. As jy een woord hier uitvat, van daai pla wat gebeur het mos nou met die Egiptenaars, gaan al die pla mos oor jou kom en meer. Of as jy een byvoeg. So ons glo en ons vertrou dat hierdie die ware woord van God is. So ek gaan vir ons lees. Met alle eerlikheid kan ek daarop glo en ek kan dit vertrou. Maar dit is God se woord. God se woord sê so, ek glo dit en dit is dit. 1 Korintiërs 15 vers 3 sê vir ons: Want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het, volgens die skrifte. Nou volgens daardie skrifte, waaroor praat Paulus hier, daai skrifte? Wat skrifte praat hy van? Is dit nie soos ek nou gesê het van Jesaja wat daar al reeds daar gesê het van daar kom vir ons 'n lam. Hy gaan geslaan word, hy gaan geslag word. Hy gaan doodgemaak word. Is dit nie die skrifte waarna Paulus verwys al reeds nie? Vers 4, en dat hy begrawe is, en dan hy op die derde dag opgewek is, volgens die skrifte, en dat hy aan Sifas verskyn het, daarna aan die 12. Daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders tegelyk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het. Sien vriende, hoe kan 'n ou dit as 'n leuen dink? Dis 'n leuen, dit is 'n cliché. Is dit 'n verhaaltjie om jou te laat goed voel? Oh wow. Maar weet julle vriende, dit is eintlik die reine waarheid. Yes, weet jy hoe bevoorreg was daai mense gewees om Jesus te sien opstaan, met hulle eie oë Jesus te sien. Ek meen, dan is dit mos nou makliker om te glo.
Maar wat maak jy nou in ons tydperk? Hier's ons nou. Hoe gaan jy glo? Wil jy ook soos 'n Thomas wees? En as jy dit nie sien nie, as jy nie hom vat nie, gaan jy nie glo nie. Vriende, Jesus kom uit 'n merkwaardige manier. En hy kom stellend bloot aan jou. Het jy al gevoel as jy dalk in die aand stap ergens en jy is eintlik half skrikkerig, jy's half bang, maar dan voel jy ewe skielik net hierdie kalmte en hierdie vrede om jou. Wie dink jy is dit? Verseker nie die vyand nie. Want kom die vyand nie met vrees, benoudheid, stres. Dis dit nie waarmee hy kom nie. Hy kom ons nie met vrede nie. Hy kom nie met rustigheid nie, kalmte nie. Draai hier af my kind. Is dit nie Jesus nie? Ons hoef mos nie te sien om te glo nie. Want ons glo mos. Want ons sien dit in sy woord. Ons voel dit in ons harte. Sien vriende, ek dink baie mense ken net dele van Jesus se lewensstorie. Die kruis, die lyding, die pyn, verwerping. Maar jy sien, as ons na die hele verhaal gaan kyk, van die tuin tot die kruis tot die leë graf, dit is een storie. Maar die storie het nie daar gestop nie. Julle geweet, eintlik skryf ons elkeen nog ons eie storie. Hoe gaan jou storie eindig? Voordat daardie kolletjie gedruk word. Hy punt stop einde van die storie. Hoe gaan hy stop? Wat gaan daar skryf? Wat gaan daar staan? Sien vriende, Lukas 22 vers 42 sê, Jesus het gehoorsaamheid aan sy Vader. En hoeveel keer sê ons dit? Hoeveel keer sê ons dit, maar dan glo ons dit en ons het heeltemal regtig oorgegee vir dit. Nie my wil nie, maar u wil. Maar as ons om die draai loop, nee, laat ek dit maar eerder weer self try doen. Try stoot, try optel, try dra. Ja, hoe gaan ek dit regkry? Okay, kom ons try die, kom ons try daai. Net 5 minute terug het jy vir Vader gesê, u wil nie my wil nie. Nie ons Here Jesus nie. U wil, Vader, u wil. En hy het in Vader se hande gelos. Vriende, jy kan dit so sien. Ek dink hulle het albei geweet wat is die uiteinde van hierdie pyn, hierdie lyding, hierdie suffering, verwerping. Dis vriende, what a friend we have in Jesus. Want dit wat hy vir ons gedoen het. Daardie dag. Nie net daardie dag nie, maar wat hy nou nog steeds vir ons doen. Sien, hulle het die visie, hulle het die einddoel geken, hulle weet waartoe, hulle weet hoekom. Dis liefde. Liefde vir ons as sondaars. Can you believe it? Kan jy dit glo? En hoe bedank ons hom daarvoor? Wat doen ons vir hom daaroor? Vir hom, oordat hy vir ons gedoen het. Ons as sondaars. Het hy sy lewe gegee. Nie omdat hy moes nie, maar omdat hy wou. Want hoekom? Is dit nie liefde nie? Gehoorsaamheid aan sy Vader nie? Hy het geweet wat sy pad hy gaan loop. Hy het geweet hoe seer gaan hy kry. Hy het geweet hoe verneder hy gaan word. Die koning van alle konings het sy ereplek in die hemel opgegee om mens te word. Om liefde te kom betoon aan die wêreld. Siekes gesond gemaak, lammes loop, ons ken daai storie. Ons weet dit als. Toe is opgewek. Hy het net goed gedoen. Oral waar hy gegaan het, hy goed gedoen. Mense geleer. Maar tog
We deny him. Kruisig hom. Tot daar aan die einde, en ons ken almal sy kruiswoorde. Vader, vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen. Tot daar wys Jesus nog steeds liefde aan ons. Want hulle weet nie, Vader, hulle sien nie die einddoel nie. Hulle sien nie waartoe dit op pad is nie. Hulle sien nie waar dit op uit gaan speel nie. Vergewe hulle. Hulle is nog blind vir die waarheid. Sien vriende, Romeine 5 vers 8 sê vir ons, maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. What a friend we have in Jesus. As dit nie vir Jesus was nie, vriende, waar dink julle sou ons vandag gewees het? Wat se hoe erger sou hierdie wêreld nie gewees het nie. Ek dink ons Christendom staan dan nog. Ons hou mos nog vas. Want hy het mos reeds die wêreld oorwin. Hy is ons redder, hy is ons helpende hand. Ons het nie nodig om te vrees nie. Hy sal sorg. So vriende, ons moet net regtig leer om vergenoeg te wees. Tevrede wees met wat ons het. Ons het nie daai bouings nodig om te jaag nie. Ons het nie daai mansions nodig om te jaag nie, want jy kan dit nie af van saamvat nie. Maar weet jy hoe gaan jou mansion lyk in die hemel? So hoekom bekommer jy oor aardse goed? As jy kan asemhaal, God sal altyd vir jou sorg vir kos en water. Jy dra hom in jou hart. I'm as happy as can be. Wat het Jesus besit op aarde? Alhoewel die hele wêreld vir hom gemaak is met alles daarop, is vir Jesus gemaak. Wat het hy besit op hierdie aarde? Niks. Tot die dag van sy kruisiging. Het sy disippels hom dan verloor. Almal het weghardloop. Stoksiel. Niks. Hulle het iemand sy klere gevat. Niks gaan. En in sy wêreld. So vriende, as die een vir wie die wêreld geskep is, niks het op hierdie aarde nie. Waarvoor wil jy so baie goed by mekaar maak? Wat gaan jy met dit doen? Dis nie nodig nie. Jy gaan net meer stres hê, want dan gaan jou assuransie groter wees. Jy moet duurder betaal vir dit, want daai kar is mos nou mooier. As meer goed in die huis, so dit is ook duurder. As jy niks het jy nie nodig om te worry oor niks mos nie, want jy het niks. Al wat jy moet worry oor is jou siel. Is jy gered? Het jy hom aanvaar as jou verlosser, jou saligmaker? Het jy jou sondes bely? Kyk wat het hy vir ons gedoen aan die kruis. Hy sê mos, toe ons nog sondaars was, het hy sy lewe vir ons gegee. Sien, hy het nie gewag dat ons moet regkom nie. Hy het nie gewag dat ons moet bekeer en na hom toe draai nie. Nee. Want hy het geweet ons almal gaan val. Want hy weet wat se krag die vyand het. Maar het ons nie meer krag in ons nou dat die Heilige Gees in ons is nie? Hou goeie moed, ek het die wêreld reeds oorwin. Hy sal ons nie alleen laat nie. Hy stuur vir ons 'n helper, vertrooster. Hy stuur vir ons die een wat hom uit die kruis uitgelig het, uit die graf het opgetel het. Die Heilige Gees. Dood kon hom nie hou nie. Maar die Gees van God het hom opgewek. So hoe kan die vyand staande bly teen jou? Saam met Jesus is dit moontlik. Want jy sien vriende, ons is waardevol. Ons is gesien en ons is geliefd. Dalk nie op hierdie wêreld nie, op hierdie aarde nie. Soos 'n ou, ons maak kyk deur in die nuus en daai dinge. Dis nou love. Daar's nie liefde nie. Daar's nie omgee vir jou medemens nie. Daar's niks. Maar ons wat in Jesus is, ons het mos daardie liefde. Vrug van die Gees. Staan liefde nie heel vooraan nie. Liefde, vrede, vreugde. Selfbeheersing. Is dit nie wat die Gees vir ons bring nie? En vriende, wat vat dit van ons? Wat vat dit van ons om daardie belofte te kry? Geloof in Jesus. Oorgawe aan hom.
Ek hoor vanoggend nogal baie kosbare boodskap op die radio. En dit is eintlik so. Rook jy vir Jesus of is jy aan die brand vir Jesus? Wat is jy? En nou ons weet almal rook stink nie. Ons is nie lekker om by rook te staan nie. Maar as die vuur eers brand en daar's hitte, daar's nie meer rook nie. Dan wil ons nou maar nader want dan is hy stink weg en dan is mos hy lekker warm. So hoe wil jy vir Christus staan? Wil jy rook en stink of wil jy warm wees en hitte gee? Sien vriende, in hierdie wêreld sal ons dit moeilik hê. Maar hou goeie moed. Die een in ons is mos sterker as die een in die wêreld. Hy gee ons die krag. Ons moet hom net toelaat. Ons moet hom toelaat om in te kom en verander. En ons moet ophou om Jesus te question maak. En vir die vyand te glo. Ek sê ons altyd, die Here het hier vir ons 'n liefdesbrief van 66 hoofstukke, 66 boeke. Wat hy vir ons gegee het, wat ons kan lees, wat ons kan glo. En die vyand het nie een ding nie, hy het nie so 'n tartjie nie, hy het niks nêrens hier neergepen nie. Niks. Maar ons kan val vir sy leuns. O ja, en ons weet mos waar die vyand kragtig werk. In jou gedagtes. Maar as jy vir Jesus vra, vernuwe my gedagtes om my. Hoekom sal Jesus ons nie help nie? Hoekom sal hy eerder sê nee, suffer maar voort? Dink julle regtig Jesus doen dit? Ek glo nie. Want anders het ons nou verniet gekruisig geword. As jy sê, nie stel nie belang nie. Nou, dit sy kruisdood mos niks beteken. Sy opstanding niks beteken. Ons nou, hoekom wil hy my dan nie help nie? Hy wil. Maar glo jy hy kan? Glo jy dit in jou hart, dat hy is die Seun van God? Ek doen. Ek weet hy het vir my gesterwe. Ek weet hy het opgestaan. Ek weet hy het opgevaar hemel toe en ek weet hy maak vir my plek reg. Ek weet dit. Want hoe weet ek dit? Want hy sê dit in sy woord. Like I say, God said it, I read it and I believe it. Daar is nie two ways about it. Daar is nie ja maar miskien nie. Nee. Hy het gesterf. Hy het opgestaan. Hy is nou in die hemel. En hy is ons voorspraak. Jesus luister. Jesus help. Dan het sy disippels gesê, julle ontvang nie want julle bid verkeerd. Julle ontvang nie want julle vra nie. Ons kan nie verwag dat dit moet soos manna uit die lug uit gaan val nie. Ons moet vra. God weet wat ons nodig het, maar vra. Hy wil dit hoor by sy kinders. Hy wil hoor, wat is jou behoefte? Alhoewel hy reeds weet, wil hy nog steeds by jou hoor. En is dit toch nie lekker om met jou ouers te gesels? Is dit nie lekker om met jou ma en jou pa te praat nie? Ek ken my vroukie, sy hou daarvan. Sy sal hulle bel en seker 'n halfuur op die foon spandeer, maklik. No problem. Easy. Hoekom nie jou hemelse Vader nie? Hoekom nie met hom daardie gesprek nie? Hoekom nie hy begeerte of hy behoefte hê om met hom te praat nie? Hy is dan liefde. Is dit nie die beste plek om te wees nie? In sy teenwoordigheid. Huh? Ons kry nie want ons vra nie. Sien vriende, die graf wys na stilte tussen beloftes en vervulling. Na 3 dae staan ek op. Maar sien daar tussen Vrydag en Sondag was daar stilte. Die disippels het gewag, almal het gewag. En o ja, ek seker hulle het gedink dit gaan nie gebeur nie. Ek meen, as jy vat Maria, hulle het mos salfolie gekoop om Jesus se liggaam te gaan salf. Op die 3de dag. Hoekom het hulle daai geld uitgehaal om my salfolie te gaan koop? As Jesus dan gesê het hy gaan opstaan, sou hulle dit ook nie geglo nie. Maar weet julle vriende, hoe bevoorreg is ons? En weet julle, alles is nie daar vir ons vir die tydjie.
Maar toe hulle daar aankom met daai reukolie, is die graf leeg. Hy het mos gesê ek gaan opstaan. Soos wat hy sê, en ons weet mos Jesus kan nie jok nie. Dis een ding wat hy nie kan doen nie. Hy kan nie jok nie. Hy kan jou nie vir die voel hou nie. Hy gaan nie met jou speel nie. Sy ja en sy nee sy nee. Hy is die enigste pad na die Here toe. Daar is nie 'n ander weg nie. As ons net daardie waarhede verstaan en ons pas daardie waarhede toe op ons lewens, sal Jesus ons mos nie verlaat nie. Hy sal ons nie verlei nie, want hy is nie die vyand nie. Woord sê mos ook vir ons. God sal ons nie beproef nie. Die vyand gaan ons beproef. Hy gaan vir ons daardie struikelblokke gooi. Maar hoe gaan ons dit oorwin? Kyk na die leë kruis. Kyk na die leë graf. Jesus mos nie gejok nie. Hy is nie daar nie. Hy is in die hemel. Dit is hoe ons dit oorwin. Met ons verlosser. Jy sien, vriende, daardie 3 dae van stilte, dit leer ons dat God werk wanneer ons niks kan sien nie. Jy sien, stil bly beteken nie dat God afwesig is nie. Die wagtyd is gewoonlik deel van die proses. Dit is wanneer jy jou geloof toets. Dit is wanneer jou geloof groei. Wanneer jy daar wag. Waiting on the God. Waiting on God. Hy sal jou nie teleurstel nie. Sien vriende, daardie opstanding ook wys sy krag. Die graf kon hom nie stilhou nie. Daai rotsgraf kon hom nie keer nie. Kon hom nie vashou nie. So hoe kan hy ons dan los? Hy sal ons mos vashou. Erger as dat daai rots wat hulle daar voor die opening gestoot het. Sien vriende, al wat dit vir ons vat, weer eens sal ek sê is, ons geloof in Jesus. Ja, dit gaan jou iets kos. Dit gaan jou dalk slegte verhouding kos. Dit gaan jou dalk slegte vriende kos. Dit gaan jou dalk jou werk kos. Maar dit gaan ook jou eie willetjie kos. Want dit is mos dan nie meer jou wil. God se wil. En is dit nie die beste plek om te sê amen? God eerste. En dan ons hier op aarde. Hou jou oog op Jesus gefestig. Hy het dan sy oë op ons gehou. In al sy pyn en sy lyding. Het hy nie sy oë van ons afgehaal nie. Hy het ons elkeen raak gesien. Hy het in al daardie pyn nog steeds gesê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar vriende, die dag gaan kom, wanneer ons Here Jesus terugkeer, dan gaan daardie woorde nie meer gesê word. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Dan kom hy, om ons te kom haal. Hy kom om oorlog te maak. En dan is dit te laat. So ja, vriende, wanneer jou kolletjie daar gedruk word, wanneer jou storie klaar geskryf is, wat gaan daar staan? Welgedaan, my goeie getroue slaaf. Of gaan daar staan, gaan weg van my, ek het jou nooit geken nie. Vriende, dis die reine waarheid. Staan in God se woord. Hoe gaan jou storie eindig? Gaan opkyk, om aanvaar, opstaan vir hom, soos wat hy opgestaan het vir ons. En onthou, hy het ook vir sy disippels gesê, toe hy aan hulle verskyn het, bly in hierdie plek en nog nie weggaan nie. 40 dae lank het Jesus nog steeds by hulle gewandel, saam met hulle geleef, aan hulle verskyn, voordat hy hemel toe is. So ons kan dit actually nou so sien. Onthou, ons het ook nou laas week die Paasfees gevier. Jesus is nou nog by ons. Hy is nog nooit weg nie.
Maar hy is nou by ons. Oor 40 dae gaan hy hemel toe. Hy is nou nog by ons. Wat kan ons van hom leer? Hoe kan ons hom glo? Of moet ons almal soos 'n Thomas wees? Eers aan hom vat. Is die woord nie goed genoeg nie? Vriende, ek het vir Jesus gesien. Ek het. Verseker. Hy is lewendig. Hy is in beheer. Hy is nie kragteloos nie. Dalk lyk dit so op hierdie wêreld. Dis chaos, ja. Maar as jy jou oë op Jesus gefestig hou, op die lewe, op die een wat lewe gee, maak nie saak wat op die aarde aangaan nie. Hy sal sorg. Hy sal sorg. Jy sien, Jesus het nie net opgestaan en verdwyn nie. Imagine dit, hy het opgestaan en verdwyn. Nooit weer van hom gehoor het. Nee, dan was hierdie evangelie nou absoluut nutteloos vir ons. Niks beteken nie. Maar hy het nie. Maak het julle nie excited nie, hy het nie. Hy het hemel toe gegaan. Die kruis het gesê dit is volbring. Die opstanding het gesê hy leef. Maar sien vriende, wat nou kom gaan wys, hy werk. Hy werk nie net alleen nie, maar hy werk deur ons. Vriende, hoe weet ons al hierdie dinge? Hoe weet ons dat Jesus op pad terug is? Want daardie nag voor sy kruisiging, in Johannes 6 vers 53 sê, en Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en die bloed drink nie, het julle geen lewe in julleself nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe en ek sal hom opwek in die laaste dag. Want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het, en ek deur die Vader lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het, nie soos julle Vader die manna geëet en gesterwe het. Wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. Sien vriende, Jesus het gekom om vir ons die nagmaal te kom instel, en vir ons te kom wys, en vir ons te kom sê, dat hy gaan terugkeer. Hy gaan kom, hy gaan weer kom. Hierdie is die verbond wat ons mos het, met daardie waarheid van Jesus, wat hy vir ons kom instel het. Jy sien, die nagmaal is in die eerste plek 'n gedagtesmaaltyd. In die tweede plek is dit 'n waarborg. En in die derde plek, die viering van die gemeenskap met die lewende Here en mekaar. Die vierde plek, 'n verkondiging van ons toekomsverwagtinge. Hy gaan terugkeer. En vriende, in die vyfde plek is dit 'n vreugdefees. Dit is 'n vreugdefees want ons weet ons Jesus is in die hemel uit opgestaan. En dit is ons belofte wat ons aan hom versoek. Die Heiland lewe. Hy lewe. Vriende, om nou die volle steun van die nagmaal te ontvang, is dit nodig dat elkeen hom in die teenwoordigheid van die Here ondersoek, voor hy van die brood eet en uit die beker drink, sodat hy nie 'n oordeel oor homself bring nie. In 1 Korintiërs 11:27 sê vir ons, wie dan op 'n onwaardige wyse die brood eet en die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Nou vriende, die brood wat ons breek is 'n gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening.
vir al ons sondes. 1 Korintiërs 11 vers 24 sê vir ons, en nadat hy gedank het, het hy die gebreke gesê, neem dit, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaroor en glo dat sy kosbare bloed vergiet is tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit, so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as wat julle hierdie brood eet en die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. So vriende, kom ons glo wat ons magtige Jesus vir ons gesê het. Hy is op pad terug. O almagtige Vader. Here, baie dankie vir hierdie boodskap wat U vir ons gebring het. Here, dankie dat ons kon geluister het. Here, dankie dat ons net weer eens hierdie paadjie van Jesus kon gestap het. En ja, Vader, dankie dat U weer aan ons dit geopenbaar het, vir ons kom wys het, vir ons kom sê dat ons verlosser leef. Here, Jesus is op pad. Yeshua Mashiach het vir ons gesterf. Hy het opgestaan. Hy sit aan die regterkant. Ja, Here, en ek weet hy berei vir ons plek voor. Vader, dat ons dit kan glo, dat ons die bekommernisse van die wêreld agterlos, dat ons dit afskud. Want dit gaan nie, want U woord sê ook, die bekommernis sal eers 1 el by ons lewens byvoeg, of by ons lengtes byvoeg. Niks. So, hoekom bekommer? Ons het mos 'n verlosser, dat al die bekommernisse kom wegvat het. Here Jesus, dankie dat U ons raak gesien het op daardie kruis. Dankie Here Jesus, dat U vir ons kom wys het, hoe lief U ons regtig het. Help ons om so te leef, om ook elke dag ons kruise op te tel, U te volg. En ja, Vader, weerhou die bose van ons. Daardie arms wat ons in die duisternis wil indruk en wil wegrig van die lig af. Vra ek, Here, dat U dit sal afbreek, afkap. Vader, ons loof U, ons prys U en ons dank U. Amen. Vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Amen. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in